Hey guys, it's your girl Kenya Cakes and I am back with another little vid. If you're a returning subscriber, welcome back to the Case Club. And if you're new here, hi, I'm Kenya Cakes. If you didn't know, now you know, so subscribe. Dagse video as jy kan sien ek sal net Afrikaans praat die hele dag. Okay, ons sal sien hoe goed kan jy kyk se Afrikaans is. Vandag is die dag. En voor ek begin, ek wil net sê, ek weet daar's 'n paar van julle wat sit en dink, wat doen hierdie mense kind want sy kan nie Afrikaans praat nie? Askies? Wie? Ek kan baie goed Afrikaans praat, hoor. Ek lieg. Maar ja, vandag is Woensdag en ek het skool vandag. Ek sal julle sien wanneer dit is pouse, so ons kan eet. Tot sins. Hallo julle, ek sit buitekant nou. Kom ek wys julle wat ek eet. Ek het boontjies, ek het brood, ek het eiers en dan ek het 'n klein worsie. En bacon. Ek weet nie wat bacon is in Afrikaans. Ja, maar bacon. En ja, so ek sal net eet en dan ek sal julle sien wanneer ek is klaar om te eet. Hallo julle, ek is terug. Ek is klaar met my kos. Ek het oranje sap en ek het nog 3 klasse en dan skool is verby. So ja, ek sal julle sien later wanneer skool is verby. Hallo julle, ek is terug. Skool is uit. Oh, ek is so gelukkig. Ja, skool maak my so moeg. Maar ja, nou ek sal net sit en Netflix en kyk series. Afrikaans bundles are depleting, bro. Maar ja, so ek sal julle sien in die nag. So ja. O, ek wil huis toe gaan, dan mama toe. Hy bou die rivier is vol met trane rook. Ish, boekie wat vernaand by my wil lees, sy sal my lea kusto. Hallo julle, ek is terug. Dis nou nagtyd, ek het nie baie gedoen nie. Ek het Netflix gekyk vir soos 5 ure. So ja, nou dis amper tyd vir my te slaap, so ek sê so. Afrikaans op die kind. So ek sê ek so ek sê ek so ek sal julle wys wat ek doen voor ek slaap. So as julle kan sien, ek dra aan 'n gown want dis baie buitekant, okay. Dis baie koud, okay. Ja, so die eerste ding dat ek doen voor ek slaap, ek was my gesig. Vandag ek wil 'n face mask doen, daai goeie. Ja. Ja. My Afrikaans is nie Afrikaans sing vandag. Dis nie Afrikaans sing. Maar ja. Kom ons gaan. Okay, as julle kan sien, ek is in my badkamer nou. So die eerste ding dat ek doen is tone. Ek weet nie wat tone is in Afrikaans. So ek het Dove cotton pads. So ek sal net 1 cotton pad vat. Dan ek sal doen so en dan ek sal al die lelike goede af my gesig. Remove. Wat is remove in Afrikaans? Remove. Is dit aftrek? Nee man, dit klink nie reg nie. Ja, remove. Julle ken mos in Engels remove. So okay, ek is nou klaar en dan ek het hierdie charcoal gesigmask. Dit is 'n peel af mask. Okay. Dit help om jou vel
die klote gee, okay, die radiancy man, die mooi look, okay, die mooi look. Ek het hierdie mask by Cliques gekoop en ja, dit was soos R60 en ja, dit werk baie perfect vir my vel, so ja, ek sal dit op my hele gesig spread. Oké jylle, ek is klaar. So, het is nog steeds nat. So, ek moet wacht tot dit droog is. So, ja, dit vat soos 15, 20 minute. Hey! Maar jylle, hoor jy hierdie mesekinse Afrikaans? Hey! Ja man, just like it. Hey! Ek is terug. Oeh! Ja, okay, ek is klaar en nou die volgende ding dat ek doen, ek was my gezicht met seep, ek het pure seep. Okay jylle, ek is klaar met my skincare routine, as jylle kan sien, die meisie glow. Ken jy wat a glow is? Hier is a glow, okay? So ja, die volgende ding dat ek sal doen is stort. En ek sal my pyjamas aantrek en dan ek sal my groen tee maak en dan ek het 'n story time vir julle. Hey! Maar julle moet wag tot die einde van hierdie video, okay? So ja, ek sal julle sien in 'n bietjie. Totsiens. Okay julle, ek is nou klaar om te was en ja, ek het my groen tee gemaak. Ek het 'n story date vir julle. So gister het ek buitekant gegaan om te gaan stap, okay? Ek het my gymklere geaantrek. So ek loop. En op die straat, ek sien hierdie mesekind, okay? Ek dink sy was 'n bietjie ouer dan my, okay? Sy kom hierdie kant, ek gaan daai kant, okay? Ek loop verby haar. Hi, sy stop. Ek wonder, is iets verkeerd of... So ek kyk... En sy sê niks. Ek sê net hallo, sy sê hallo. Ek loop. Nee, sy staan net. Sy loop nie, sy staan. En soms sy staan so. En sy kyk vir my. Ek dink, wat gaan nou met hierdie mensekind? Ja, ek was so verbas. Ek dink, iets voel nie reg nie. Okay, iets voel nie reg nie. So ek draai rond, okay. En ek gaan terug na haar. En ek sê, hallo, sy sê hi. Ek sê, hoe gaan dit met jou? Sy sê, nee, dit gaan goed, dankie. En self, ek sê, nee, dit gaan baie goed, dankie. En ek sê, ja, so, is iets verkeerd? Of sy sê, nee. Mesekind, ek het jou gesien, maar ek weet nie waar nie. Ek sê, ek, nee, ek ken nie vir jou nie. En sy sê, nee man. Sy sê vir my, jy lyk baie bekend, maar ek weet nie van waaraf ek ken jou. En ek sê, nee man, maybe I remind you of a family member of iets. En sy sê, ja, ek dink so. En ek sê, ja, geniet jou dag, geniet jou stappie. Ja, ek loop. Hierdie mensekind staan nog steeds. Nee, ek draai om. Sy kyk vir my, ek sê, jo, na a bietjie sekondes of iets, sy sê, ja, dis jy. Ek sê, askies, ek wie? Die mesekind. Wat is die mesekind? Die mesekind vanaf YouTube. En ek sê, ja, dis my, dis jou mesekind, jy kyks. En sy sê, ja man, ek het jou video's gesien. Ek het jou gesien op die Explore page. En ek sê, ja, dis ek. Maar ja, dit was al vir vandagse video. Ek hoop dat jylle hierdie Afrikaanse dag in my lewe geniet het. Volg my op Instagram, op Twitter. Ja, there will be linked down below. By die description box, hieronder. Ja, en die laaste ding... Moet asseblief nie vergeet om 'n thumbs up te los, comment hieronder en subscribe vir meer lit content. Tot 'n ander tyd, julle. Liefde.